Jou daaglikse CLF inspirasie. Kry kennis. Die bose kom by elkeen wat die woord van die koninkryk hoor, maar dit nie verstaan nie, en vat dan weg wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie daar op die pad gesaai is. Matteus 13 vers 19. Die woord van God is die saad. Mense wat die woord verkondig is die saaiers. Nou sê hierdie vers vir ons dat die duiwel by elke mens kom wat God se woord hoor. Die duiwel sal alles probeer om mense van die Here af weg te lei. Party mense het nog nie mooi gehoor nie en dan vat die duiwel dit uit hulle harte weg. Dit is by sulke mense asof die saad op die pad gesaai is en die voëls dit opgepik het. Die les wat ons hieruit moet leer is om goed te luister na God se woord sodat ons dit kan verstaan. Lees jou Bybel, gaan gereeld kerk toe en bid dat die Heilige Gees jou moet leer verstaan. Dan sal jy kan veg teen die Satan wanneer hy jou wil verlei. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, leer my elke dag om u woord te verstaan, sodat ek weerstand kan bied teen die sonde. Amen.